tyd vir julle ook. Ja. Dankie weer vir die wonderlike dag. Dankie dat jy in Christus sterk is en sondes vergewe. Vergewe asseblief al ons sondes. Gaan asseblief saam met ons almal vanaand. En dankie dat jy selgroep nie meer geword het. Dat net asseblief nog meer word Heer. En gaan saam met ons vanaand as ons gaan slaap Heer. En sê asseblief almal nie so amen. Amen. Ja, Erik ook. Oké, ons gaan even gebed en ja, dan sal ek vir julle die boodskap gee. Sit vir julle oë. Here Jesus, baie dankie Here vir hierdie voorreg my Vader Here Jesus, dat ek 'n boodskap kan bring my Vader Here. Here ek bid en ek vra Here Jesus dat die woord op vrugbare grond sal val Here Jesus en dat elkeen sal vrug dra daarvan Here Jesus. Dankie Here vir nog 'n geleentheid Here Jesus om U naam te verkondig my Vader Here Jesus. Ek vra Here dat U die Selgroep sal seën my Vader en alles wat gebeur dat dit U naam verheerlik in Jesus naam. Amen. Amen. Okay. So as ek ken nie, ek is iemand wat baie ernstig is oor as dit by God se dinge kom. So ek het respek daarvoor. So nie om disrespekvol te wees nie, maar as ek respek daarvoor het, verwag ek iemand moet ook respek daarvoor het. Okay. Is dit alright? Okay, so ek gaan lees. Okay, my opskrif is ken mekaar en ken jouself. So dit is nogal 'n moving subject en dit gaan basically oor hoe ons ek laat ek eers vir julle die versie lees. Dit is in Matteus 7 vers 1. Kan ek maar so lank lees? Ek sê Bybel gebring. Ja, dis okay. Dis okay. Jy sê alleen nie. Wat is jou vers? 1. Kan jy dit nou Google? Nee, ek sê Bybel oor. So tot op julle aksel. Dis goed. Okay, kan ek maar lees? Okay. Okay. Kom ons sal dit. Is rooi en moenie oordeel nie. Kan jy sê dit? Ja. Okay, gaan ek vir julle lees. Kan ek sê, moenie oordeel nie, sodat oor julle nie geoordeel word nie. En vers 2 sê, want met die oordeel waarmee julle oordeel, sal geoordeel word. So basically wat dit sê, wel, ja, ons moet nie mense oordeel nie, maar die manier hoe ons mense oordeel, sal ons mee geoordeel word. En baie keer kom ons en ons sien soos 'n ou raak of 'n meisie raak en ons oordeel hulle baie vinnig. En met die opskrif wat ek sê, ken mekaar en ken jouself, moet jy 'n bietjie ondersoek stel op jouself en sê en vra jouself die vraag af, is jy daai persoon wat vinnig oordeel of vat jy 'n bietjie tyd om die persoon te ken? En ek dink baie van ons oordeel vinniger as wat ons probeer om die persoon te leer ken. Ek weet ek is skuldig daaraan. En so ja, en ek het 'n paar punte neergeskryf wat sê ons moet meer soos Jesus wees. En dit is basically waaroor Christendom gaan. Ons moet meer soos Jesus word en alles en hoe as ons moet dink hoe hy was, hy het afgekom aarde toe en in die Bybel staan hy het gesoek wie verlore was. Hy het nie gegaan na okay, hy is Christus, so hy het nie gesoek vir Christen mense spesifiek nie, maar hy het gegaan na die wat siek was of die wat verlore was of die wat hulp nodig gehad het. En baie keer kom ons en daar kom 'n ou in die kerk in of iewers in en die ou is 'n erg sondaar, dan soos ons nee, hy hoort nie hierdie en al die goeters, nee, ons is mos so. Maar wat ons eintlik moet doen is ons moet na daai persoon toe gaan en sê en laat hom welkom voel. Want hy het so ver die regte stap gevat. Ons moenie oordeel en sê nee, daai ou hoort nie. Kyk hoe lyk hy, kyk wat dra hy, kyk wat doen hy. Maar ons is te vinnig om te oordeel. Verstaan? En ja, as ons moet dink waar ons was en waar ons nou is dit 'n groot verskil vir die wat 'n bietjie verder is. En die Bybel sê, ken mekaar en ken jouself. So ek gaan vir julle 'n paar punte neergeskryf wat sê, moenie oordeel nie, sodat oor julle nie geoordeel word nie. En vers 2 sê, want met die oordeel waarmee julle oordeel, sal geoordeel word. So basically wat dit sê, ons moet meer soos Jesus wees. En
nou hulle lewe vir God gegee het. Ek weet voor elke Christen 100% Christen was. Ek het groot geword in 'n Christenhuis en alles, maar my lewe was nie 100% reg gewees nie. So as ek nou dink waar ek was en waar ek nou is dit net deur genade. En dit is met daai genade wat ek gered was en ek glo waarmee elkeen gered was, is met daai genade wat Jesus afgekom aarde toe en vir elkeen wat siek was of verlore was, het dieselfde genade gekry. So ons moet met dieselfde genade mense hanteer. Ons moet hulle hanteer met liefde en met soos die goeie gesindheid wat Jesus gehad het. Hy het kwaad geraak, maar hy het kwaad geraak vir die goeie rede. Hy het een keer kwaad geraak toe mense goeders verkoop het in die kerk. Want die kerk is nie om goeders mee te verkoop nie, maar dit is die huis van God. So hy het kwaad geraak toe mense goeders begin verkoop in die kerk self. En toe het hy sweep gemaak en die mense uitgejaag. So daar kon jy sien, Jesus was ernstig gewees oor die dinge van God. En so moet ons ook ernstig wees. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. So wys jou, Christus het gekom toe ons was almal nog onder sonde gewees. Maar baie keer kom ons en ons sê, baie keer ons ouers kom en hulle kies ons vriende vir ons, volgens die manier hoe hulle dink is reg en verkeerd en alles. Maar as ons daarmee dink, Jesus se vriende almal was sy vriende, as jy daaraan dink. Hy het nie vriende gekies om te dink, die ou sal 'n goeie vriend wees, want hy's 'n goeie Christen nie, maar hy het gegaan en sy pad het om daai ou te red, en daai ou te vertel van die boodskap, verstaan? En, so mense staan in Romeine 5:8 sê, God het vir ons gesterf terwyl ons nog sondaars was. So almal het onder genade geval. En ons moet mense hanteer soos Jesus ons hanteer het. Dit is net regverdig. Maar baie keer kom Christene en hulle oordeel baie maklik. En dis nie hoe dit moet wees nie, want baie mense, as ons mense wil inkry, as ons mense wil in die kerke kry en alles, moet ons nie hulle oordeel nie, want dit gaan hulle net wegjaag. Ons moet hulle met liefde verwelkom, verstaan? En al is hulle nou, het hulle probleme en goeders, dit maak nie saak nie. Hulle sal hoor daarvan en die Heilige Gees sal hulle aankla, dit wat hulle doen is verkeerd. Ons hoef nie vir hulle te sê, hoorie, dit wat jy doen, is verkeerd nie. Dit is sneeuw. Ek het sneeuw, maar nie alles nie. Sneeuw my met maar, okay. Maar in elk geval, ons moet, ek gaan net bietjie hierdie kant toe sit. So, ons moet, selfde soos wat, Jesus ons hanteer, moet ons mense hanteer. En, net soos ek nou nog gesê het, almal was sy vriende gewees. En, ons moet mense verwelkom wat in die kerk kom. Daai ou kan nou sukkel met drank, hy kan nou sukkel met rook, hy kan nou sukkel met wat ook al sy probleme is. Maar as God intree, sal God homself verander. Maar ons kan vir hulle gaan sê, maar dit en dit wat die is verkeerd, maar ons moet ook vir God vra om ons te help, om met hulle te praat.
Want dit is net God wat mense verander. En dit is net God wat mense deurdra. En baie kere ons as Christene dink ons kan die mense red. En ons kan, want dan dink ons, ja, kyk al hierdie mense wat ek gehelp het om God te vind. Maar dis nie jy het hulle gebring, ja, maar God het jou gebruik as 'n instrument. Want ons lewe op aarde is om God te loof en prys en om. Hy sê in Matteus 19 vers 20, ek dink, gaan daarheen en maak disippels van alle nasies. Dus God se bevel gewees. Maar dan dink ons as ons mense bring, ons is goed en ons. Maar ons is nie goed nie. God het jou gebruik van die begin af vir 'n instrument vir hom. Ons is gemaak vir hom en om vir hom te werk en alle goeie. So ons is op aarde om God te loof en prys en alles wat ons doen moet ons doen vir God. As jy werk, moet jy werk asof jy vir God werk. Wat ook al jy doen, moet jy doen asof jy dit vir God doen. Verstaan? En dis hoekom as jy 'n goeie gesindheid wil hê, moet jy Jesus se gesindheid hê. En jy sal sien, mense sal meer na jou opkyk, want hulle weet jy sal nie hulle oordeel. En mense sal meer na jou wil luister. En soos ek nou nog gesê het, ja, daar gaan mense wees wat elke naweek party en daar gaan mense wees wat die verkeerde goeders doen. Maar jy moet net vir hulle aanhou bid. En jy sal sien, God sal hulle verander. En God kan jou verander en God kan enigiemand verander, want dit is wie God is. Hy verander lewens. Hy het nog altyd en hy gaan nog mense se lewens verander. So daarmee is, en ek wil net hê elkeen moet julle oë sluit. En dan gaan ek net 'n versoek doen. En niemand gaan rondkyk nie, want dit is nou 'n persoonlike vraag. Of persoonlike, hoe sal ek sê, ja, vraag tussen jou en God. Daarmee is, moet jy my almal julle oë sluit. En niemand kyk rond nie. En vra jouself die vraag, oordeel ek bietjie te maklik? Of gaan ek bietjie tyd vat om mense te leer ken? Of gaan ek bietjie tyd vat om my Jesus gesindheid te hê in my lewe? En dit is wat ons moet hê in ons lewe. Ons moet God nommer 1 stel in ons lewe. En daarmee is en jy wil hê, of jy is miskien die een wat wil hê God moet jou lewe verander. Want hy het al so baie mense se lewens verander in die verkeerde manier, dat ons daarvan kan getuig. Net soos die aan hulle getuig het hoe God sy lewe verander. En elkeen hierso kan 'n getuienis hê. En daar waar jy is en jy wil hê, ek kan 2 uitnodigings maak. As jy wil hê God moet jou lewe verander en jy wil 'n goeie, 'n beter Christen wees, as ek dit so kan stel. Om 'n Christen te wees is moeilik, ek weet, maar as God sien jy's bereid om alles op te gee vir hom, sal hy jou dra en sal hy jou help om 'n goeie Christen te wees. Jy hoef nie die hele boek te volg op sy laaste lettertjie nie, maar al wat jy moet volg is vir God. Hy sal jou leiding gee en hy sal jou raad gee en hy is die beste persoon waarmee jy kan praat. Net soos ek vandag op Facebook gesit het dat God is jou beste vriend en hy is jou verlosser en jou skepper en wat ook al jy hom wil hê of wat ook al jy hom nodig mee het, dit is God vir jou. En die manier hoe ons God aanbid is die manier hoe ons God sien. So as jy God ligtelik aanbid, dit is die manier hoe jy God sien. Maar as jy God passievol aanbid, sien jy hom as die groot en wonderbaarlike God. So, daar waar ek gesê het, my eerste uitnodiging is, as jy dink jy judge bietjie mense te maklik, en jy wil bietjie Jesus gesindheid hê, en jy wil bietjie meer liefde uitstraal teenoor mense. Wil ek net hê, jy kan jou hand opsteek as jy wil, maar dit is 'n persoonlike vraag. So jy hoef nie jou hand op te steek nie, maar net as jy wil, maar jy hoef nie. En my tweede uitnodiging is, as jy wil hê God moet jou lewe verander, drasties verander, soos as jy sukkel met iets, of jy voel jou lewe is nie op die regte plek nie, en jy wil hê God moet jou lewe verander, en God moet leiding vat, want jy weet nie meer wat se kant toe nie, of wat ook al, maar God weet wat se kant toe. Hy het jou paadjie al lank al uitgedink,
En soms het jy 'n afdraaipad gehad, maar hy het gerecalculate. Hy kan recalculate. En hy kan jou weer op die regte pad sit. So as jy voel ook dat jy wil weer terugkom na God toe, of jy wil 'n verskil maak vir God, of wat ook al, wil ek net hê, wie een kan nie maar jou hand opsteek, want dit is 'n persoonlike vraag, maar niemand hoef vir hom te kyk nie. Maar ja, ek sal ook nie rondkyk nie, so as jy wil hê, God moet jou lewe verander, wil ek net hê, elkeen moet julle hand opsteek as julle wil, as julle so voel. En ja, dan gaan ek net 'n gebed doen. Here Jesus, baie dankie my Vader, Here, vir die liefde, Here Jesus. Here, dankie vir die genade, my Vader, Here. Here, dankie, Here Jesus, dat ons hande kan opsteek, Here Jesus, en erken, my Vader, dat ons kort 'n verandering in ons lewe, my Vader, Here Jesus. Here, ons vra, Here Jesus, dat ons lewensstuur, dat U ons lewensstuurwiel sal vat, my Vader, en beheer sal vat oor ons lewe, my Vader, Here Jesus. Want soms weet ons nie wat se kant toe nie, my Vader, Here, maar ons weet, Here Jesus, dat as ons alles in U hande sit, my Vader, Here, sal U ons help, my Vader, en sal U ons leiding gee, my Vader, Here Jesus. Here, ek vra, Here, dat U ons sal help, sodat ons mense met liefde sal hanteer, soos U hulle hanteer het, my Vader, en soos U mense hanteer, my Vader, Jesus. Help ons, sodat ons 'n beter persoon kan wees, my Vader, Here, want ons erken, my Vader, sonder U is ons niks nie, my Vader, Here Jesus, maar met U, Here Jesus, maak U ons iets. Here, dankie, Here Jesus, vir alles wat U doen, my Vader, en dankie, Here, vir alles wat U nog gaan doen, my Vader, Here Jesus. Here, U is 'n groot en goed en wonderbaarlike God, my Vader, en al die lof en al die eer kom na U toe, my Vader. Dankie, Here Jesus, vir alles wat U doen, in Jesus naam, amen. Okay, so, dankie dat jy gekom het, en ja, ek sien julle net volgende week, en ja, so,